Môre julle, ek het gister geleentheid gehad om in die NG Kerk by Christiana te bedien en ek het met die vrouens hierdie ding gedeel. Toe sit sommer net vas in my hart weer. En verlede week het ek 'n 50 km met die fiets gaan ry en ek sal nie in die detail ingaan nie, maar dit was erg. En omdat ek heeltemal laaste was, het ek heeltemal alleen gery. So ek moes die wind breek, ek moes die son trotseer, my fiets het nie afstandmeter nie, so ek het nooit geweet hoe ver ek is nie en al die goeders, maar die speedkop het saam my gery, shame, die hele pad. Maar toe ek so 15, terwyl ek ry, praat ek met die Here, mens baie tyd op die fiets om met die Here te praat. En ek sê, Here, ek sit hierdie energie in om fiks te word, om die August te gaan ry. Wat se energie sit ek in my geestelike lewe vir verdieping, vir intimiteit met U? Wat se energie sit ek in my huwelik in? Wat se energie sit ek in my lewe in? Om vrug te dra, om in intimiteit met U te wandel. En ek besef hoe maklik ons dit wil hê, hoe maklik wil ons op die berg kom. En dis nie net vir maklik op die berg kom nie, dit is om commit te wees en te sê, Here, ek sit in om daar te kan kom. En weet julle, so 15 kilos van die dorp af, toe ek nou hier sien, daar kom die dorp dan nou naby. Toe hoor ek net iemand cheer verskriklik vir my. En ek kyk op en hier sit my man. Toe het hy nou gery en omgedraai deur die wedren teruggekom en hy sê net, yes, Noah, jy's great. Yes, jy doen fantasties. Ek sê, jy laaste hoor. En hy gaan net te keer asof ek Lance Armstrong is. En hy kom weer verby nie en hy sê vir my, val in my slip. En hy ry voor my. En die oomblik toe kan sy slip inval, toe is die wind gebreek. Toe hoef ek nie te kyk na die klippies in die pad nie, want hy slaat net sy bou, dan weet ek moet soontoe. Ek hoef nie te kyk waar ek moet draai nie, want ek kyk net na hom hier voor my. En as hy draai ek. En weet jy, toe ek weer sien, toe is ek klaar, toe is ek op die einde. En ek besef 'n ding, ek sê, Here, U is ons leidsman. U is die een wat voor ons is. En as ek met U halak, as ek in pas is met U, dan breek U die wind. U wys vir my al die gevaar op die pad. U wys vir my as ek moet links draai of regs moet draai. Al wat ek hoef te doen is om in pas te wees. En ek besef in hierdie week ook hoe maklik gaan ons uit die slip van die Here uit. Hoe maklik raak ons uit pas as ek net te ver my voorwiel van Jan se agterwiel uit is. Dan is ek in die wind. Maar die oomblik as ek in pas is, dan word die wind vir my gebreek. In 1 Korintiërs 1 het so my hart gebreek wat hy in vers 5 sê hy dat julle in alle opsigte in hom ryk gemaak is. In elke woord en in alle kennis. Vers 7. Sodat jy in geen enkele genadegawe agterstaan nie, terwyl jy wag op die openbaarmaking van ons Here Jesus Christus, wat julle ook sal bevestig tot die einde toe, om in die dag van ons Here Jesus Christus onberispelik te wees. Dan sê hy, God is getrou, deur wie julle geroep is, tot gemeenskap met sy Seun, Jesus Christus. Intimiteit, mense, kos 'n prys. Intimiteit met die Here is aan tyd gekoppel. Net soos wat fiksheid op 'n fiets aan tyd gekoppel is. En weet jy, ek besef in my lewe hoe maklik skuif ek intimiteit uit, soos wat al die ouens wat voor die tyd gepraat het, vir goeders, vir die sorge van die lewe. En dit maak dat ek uit die slip uitkom, dat ek uit die wandel in pas uitkom. En dan tref die winde ons. En die swaar goed kom na ons toe, en weet julle wat? Dis net ek wat uit pas gegaan het. En dis my so uitdaging om te sê, Here, ek wil energie insit met U, tyd met U, om in pas te bly, sodat U vir my die wind breek.